Dit was April 89, die wêreld wou vrede hê. Die manne in die pakke het vir ons gesê: Pak op die gewere, die grens is nou stil, maar die bos luister nie na politikus se wil. Die ink was skaars droog op die wit papier, toe die dood kom soek vir nog een siel hier. Een rekkie, die skaduwee sy eie kind, op soek na die vyand wat niemand kan vind. Herman Karstens, jy die pad geken, maar in 'n oorlog soos die is daar niemand wat wen. Die son het gesak oor 'n here van stryd, maar vir jou was daaroor net 'n oomblik se tyd. Vir die laaste man wat die prys moes betaal, door die gordynsak oor die langste verhaal. Oor die laaste man wat die prys moes betaal, door die gordynsak oor die langste verhaal. Herman Karstens, die laaste naam op die klip, terwyl die glas sy allerlaaste sandkorrel tip. Die oorlog was klaar, maar die koel was nie. 23 jaar se bloed en se sweet eindig in 'n oomblik wat ons nooit sal vergeet. Net voor die vrede, net voor die huis, draai jy vir ewig die heel swaarste kruis. Een rekkie minder by die bymekaar kom, die stilte na die skoot, dit maak ons stom. Geen môre vir jou, net die suidweswind, die oorlog se asem het jou eers gevind. Oh, die laaste man wat die prys moes betaal, door die gordynsak oor die langste verhaal. Herman Karstens, die laaste naam op die klip, terwyl die uurglas sy allerlaaste sandkorrel tip. Die oorlog was klaar, maar die koel was nie. Rus nou rekkie, die vlag sak neer, die laaste skoot, die laaste keer.